Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op 'n Maandagoggend by ons oggendoordenking saam. Nou ons gaan hierdie hele maand kyk na 'n lewe wat Jesus volg. Hoe lyk 'n volgeling? En ook met Paasfees in gedagte. Hoe leef ons afwaarts? Hoe volg ons Jesus deur ons lewe te gee vir mekaar en vir hierdie wêreld sodat hulle iets van God se liefde kan sien? Ek wil vir jou lees 1 Johannes 2 vanaf vers 1 af. Ons gaan 1 Johannes 2 ook gebruik vir hierdie werk. Hy sê: "Dit skrywe ek aan julle, my liewe kinders, dat julle nie moet sondig nie. En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorspraak by die Vader." Johannes skryf hier iets van, hy sê: "Ek skryf van julle om volgelinge van Jesus te wees, en 'n volgeling van Jesus sondig nie." Met ander woorde, 'n volgeling leef afwaarts. Hy leef sy liefde vir God en mens uit. Maar dan kom hy met die goeie nuus wat ons al so goed ken. Iets van, en as jy gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader. As gevolg van Paasfees, Jesus se kruisdood en opstanding, het ons 'n voorspraak by die Vader wat vir my en jou intree. As ek en jy foute, as ek en jy selfsugtig, as ek en jy in sonde geleef het, ons het 'n voorspraak wat vir ons verzoening doen by die Vader. So, dis die deur na verhouding toe. Die verhouding begin by Jesus tree vir ons in by die Vader en hy nooi ons uit: "Gebruik my lewe, kom volg my, kom na my toe en ek sal vir jou 'n voorspraak by die Vader wees. Jou sonde sal vergewe word en nou as jy hierdie liefde beleef, kom en volg my, kom leef afwaarts. Moenie aanhou sonde doen nie, kom en maak 'n verskil in jou wêreld." Het jy al Jesus aangeneem as jou voorspraak? Die een wat tussen jou en die Vader intree, die een wat vir jou gesterf het, en wil jy hom volg? Volg na lewe toe, 'n lewe wat regtig 'n verskil maak. Kom ons bid saam en sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, dankie vir Jesus wat vir ons 'n voorspraak is, wat vir ons die prys betaal het en wat vir ons soveel liefde gegee het. Dankie daarvoor. En nou die uitnodiging, ons kan hom volg. En dankie dat ons uit hierdie sonde kan uitkom en volgelinge van Jesus kan wees. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.